was 25% of die ene is laag. Oh. So nou sê ek hierdie ene moet kom 2. Hy sal inloop. Ek gaan net klippe vat vir net jou gevoel vir ons, maar ja. Ek net vir my ja, stad hier ons. Wacht, ons druk nou die paal. Dis hoe ek oorspronklik gedoen het, so maar moet pas. So sien. Gaan jy net onder hierdie. Ja. Ek dink ons moet net op sien jy, ek gaan ja. Moet maar jy moet nou weer agterkom al. Ons paar daar voor al. Dan ek is nou die. Elke dag praat ons 'n miljoen dollar winsaai. So. Ja. Ja, nou nie ondersteun nie, maar net se no rea. Dus die ding nou reg gelyk, die regte lengte hierdie bal. Ja, ek kan nog nie ket aan self goed verstaan. Ja, ek kan die hof goed met hulle op sal doen. Ja. Nou net vir die een van. Kom ons sit dan net maar dit net. Is hy reg hierso? Dat is van mij voor. Thank you.
Tannie Diane. What's her name? Wessel.